Dankie vir die bewys, Here, dat die Heilige Gees reeds teenwoordig is, Here. Dankie vir die bewys, Here, dat die salwing reeds hier is in hierdie aand, Here. Vader, ek vra vir die seën die woord, Here, want dit kom uit my mond uit, Here, maar dit kom uit u hart uit, Here. Ek vra vir Here, want u woord in my mond, Here, is net so sterk soos u woord in u mond, Here. En ek vra vir u seën ons, Here, ek bid ons onder die bloed van koning Jesus, Here, en geen bose duiwel sal indring hier in hierdie woord steel nie, Here, in die naam van Jesus. Amen en amen. Wie glo as die Here jou vrymaak as jy waarlik vry? Kan ek sien? Amen. Amen. Dit is wonderlik om op 'n Sondag aan te bedien met 'n kerk wat so baie mense het. Op die eerste Sondag van die derde skoolvakansie vir die jaar. En ek wil baie dankie sê vir elkeen van u wat opgekom het na die diens toe. En dit is belangrik om die kerkdienste by te woon. Ja. Kan ek sien wie's nog in die skool? As jy bly dis vakansie. Amen. Ek sou bly dis vakansie want daar's geen verkeer nie. Ek wil met ons boodskap deel. Die tema vanavond is Put na Paleis. En dit is baie treffend. Kan ek sien wie was hier gewees toe ek die boodskap gebring het oor jou woestyntyd? Enig iemand in woorde gewees? Hele paar. Na jou woestyntyd gegaan oor waar die Israeliete moes in die land Kanaan intrek en hoe hulle lafhartig was en bang was nadat die Here reeds die land in hulle hand gegee het. Nou Put na Paleis is net so bietjie voor daai gebeurtenis. Dit is waar die Israeliete in Egipte land aangekom het in die eerste plek en hoekom hulle daar was. En ek het laas genoem dat die Egiptenaars was in die Israeliete was in Egipte land gewees hoofsaaklik as gevolg van Josef wat deur sy broers verkoop was. En dit is waar vanaand se boodskap gaan. Kom uit die boek van Genesis, die eerste boek van die Bybel. En jy weet, die boek van Genesis het baie preke in. Baie verhale, baie les wat ons kan leer. Mens kan 'n Here jaar lank preek net uit die boek van Genesis. En dan kom in die 37ste hoofstuk en ek gaan vir ons 'n stukkie lees. Dit is 9 hoofstukke lank. Ek gaan nie al 9 hoofstukke lees nie, maar ek gaan net 'n stukkie lees ter inleiding. En ons begin in die 3de vers, Genesis 37 vers 3. En Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns. Onthou Israel was Jakob gewees, want God het hom hernoem na Israel toe. Want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom en hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak. Ons lees nie dat Jakob vir sy ander seuns klere gemaak het nie, maar net vir Josef. Met ander woorde, hy het vir Josef 'n baie spesiale plek gehad, soos wat die skrif vir ons leer. En in vers 4, toe sy broers sien dat hulle vader hom meer lief het as die ander, het hulle hom gehaat en kon hom nie vriendelik met hom praat nie. Het u geweet dat wanneer jy bevoordeel word deur 'n persoon of iemand jou meer vir jou omgee as vir ander, raak ander mense partykeer jaloers. Ek is seker daarvan baie van ons ervaar dit in ons lewens. Ook Josef het 'n droom gehad en dit het sy broers nog meer ongelukkig gemaak in die 5de vers. En hulle het hom meer gehaat. En hy het vir hulle gesê, hoor tog die droom wat ek gehad het. En hy vertel vir sy broers, kyk, ons was besig om gerwe te bind op die land en toe met eens 'n gerf gaan staan en ook regop bly staan. Terwyl hulle daar staan, kom die ander rondom en buig hulle voor hierdie gerf neer. Met ander woorde, die ander gerwe het hulle voor hierdie een gerf van Josef neergebuig. En net hier vir deur 'n droom wys God vir Josef sy toekoms, maar hy besef dit nog nie.
Toe sê sy broers vir hom, wil jy ons miskien oor ons regeer, of wil jy oor ons heers? Dadelijk het hulle ongelukkig geraak, hulle was kwaad gewees. En hulle het hom nog meer gehad oor sy drome en oor sy wonder. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad en weer vir die tweede maal bevestig God vir Josef wat gaan gebeur het. Maar Josef besef het nog nie, want op hierdie stadium was hy net 17 jaar oud gewees. En hy was nog onkundig. Hy het nog nie sy gawe ten volle ontwikkel nie. Want Josef het 'n gawe gehad om drome uit te lê. En ons lees dit reg deur die volgende 9 hoofstukke. En hy het vir hulle gesê, kyk, die son en die maan en die 11 sterre het hulle voor my neergebuig. En vir die tweede keer het hy sy broers ontstel. En ek wil net vir julle vandag verduidelik waar Josef vandaan kom. Want het is baie belangrik dat wanneer jy Bybelstudie doen om te weet hoe die stamboom loop, dat jy weet met wie jy te doen het hierso. Want stamlyne in die Bybel, vir al die Oude Testament, is baie belangrik. Want jy sien, die hele Bybel was geskryf rondom die stamlyn van Jesus. En al die verhale in die Bybel gaan rondom die stamboom van Jesus. In Genesis 21 lees ons van vader Abraham. En hy het met Sara getrou in die 21ste hoofstuk en hulle wou 'n kind gehad het, maar vir een of ander rede kon Sara nie kinders kry nie. En 'n engel het aan hulle verskyn op 'n verre ouderdom en hulle het gedink dit is 'n grap. Hulle het dit nie ernstig opgeneem nie. En ons almal ken die geskiedenis van die Bybel. Maar toe Abraham 100 jaar oud was, toe word daar vir hom en Sara 'n seun gebore en hierdie seun se naam was Isak gewees. En Isak het met Rebekka getrou in Genesis hoofstuk 25 op 40 jarige ouderdom. En maar Rebekka kon ook nie kinders kry nie, ironies genoeg dieselfde as haar skoonma. En Isak het hom voor die Here neergebuig en het gebid en het gevra. Hy wil graag 'n kind by hierdie vrou Rebekka hê. En toe hy 60 jaar oud was, toe word daar vir hom 'n seun gebore met die naam van Jakob, wat die vader van Josef was by einde van die dag. Ek wil net gou vir u net wys. Hy het die Here begin vra toe hy 40 jaar oud was. Jakob het eers gebore toe hy 60 jaar oud was. Kan jy besef, hy 20 jaar lang gewag vir daardie gebed om geantwoord te word. Hoe vanuit hy vermoe het hy gehad? En Jakob trou met Rachel in Genesis 35, nadat hy vir baie jare vir sy skoonpa moes gewerk het. Ons ken die geskiedenis, want hy het Rachel meer lief gehad as Lea, want Rachels oë was helder gewees, Lea's oë was dof gewees. En hy het 'n sagte plek vir Rachel gehad, wat ook verklaar waarom hy Josef meer lief gehad het as sy ander boeties. Want in die eerste plek, Josef was die eerste seun van Rachel, vir wie Jakob baie lief gehad het, meer lief as sy ander vrouens. En in die tweede plek was dit vir hom sy eerste seun by hierdie vrou. Rachel het naderhand weer 'n seun gehad met die naam van Benjamin, waarna sy ook gesterf het. Wat ook beklemtoon, want nou is Rachel nie meer daar nie. Met ander woorde, Josef was nou die enigste eerstgeborene wat hy oorgehad het van Rachel. En daar was nie meer hoop vir ander kinders by haar gewees nie. So hy was baie lief vir Josef en ook vir Benjamin. Ons sien in Genesis verder, hoofstuk 42, 43, 44, sien ons dat hy nie eers vir Benjamin wou terugstuur saam met sy boeties, toe Josef hulle beveel het om terug te gaan Egipte toe. Ons gaan nou daar uitkom. Ek wil net deur my notas gaan sodat ons vorder. So ons sien in vers 2, toe hy 17 jaar oud was, toe stuur Jakob vir Josef om te gaan kyk hoe gaan hy met sy boeties, want sy boeties het vee opgepas en sy pa was besorg oor hulle gewees. Hy wou geweet het, is hulle alright, en gaan dit goed met die vee? Toe stuur hy hom na Sichem, dit is waar hulle die vee opgepas het, maar toe hy daar kom, toe kry hulle nie. En toe word daar vir hom gesê, nee, hulle is nie by Sichem nie, hulle is gestuur na Dothan. En dit is waar hy sy broers toe gekry het op die einde van die dag, by Dothan. En toe hy so aanstap na sy broers toe by Dothan in die 18e vers van die 37ste hoofstuk, toe sien ons hoe dat die Bybel vir ons sê, hulle het omver sien aankom. Jy weet, dit is sy broers, maar eintlik was dit sy vyande daai oomblik. Want baie kere die mense vir wie ons lief het, word partykeer ons vyande. En die Bybel sê, hulle het omver sien aankom en hulle het lustig raad gehou. Daardie woordjie lustig is nie verniet daar nie, want dit was geïnspireerd deur die bose werke van die Satan. Hulle het lustig teen hom raad gehou. En hulle het beplan om hom dood te maak terwyl hulle sien hoe hy aankom. Maar hy het dit nie geweet nie. Hy was onskuldig, hy was jonk en hy was 17. Hy het nie geweet wat sy broers teen beplan nie. Ek dink hy het tot die volle omvang van die situasie besef tot watter mate hulle regtig jaloers was op hom nie. En maar Reuben in 21ste vers tree in vir Josef. Want Reuben kom ek agter in die boord van die Bybel. Reuben was 'n nageslag van Lea gewees. Reuben en Juda, en hulle het vir Josef jammer gekry, hulle wou nie gehad het, hy moes doodgaan nie. Toe maak Reuben 'n voorstel, en hy sê, nee, kom ons werp hom in die put. En dit is waar die tema vandaan kom, van die put, na die paleis, die put wat verwys na die waterlose put, waarin Jesus gewerp was, in vers 21, en die paleis wat verwys na die koninklike rykdom, wat Josef gekry het, op die einde van die dag. En daar is 'n baie mooi, moderne betekenis aan hierdie boodskap vanavond. En hulle gooi met die put, en die 28ste vers, en
Toe kom die Islamiete verby, die verkoopsmanne, en sy broers besluit nou met die afwesigheid van Reuben, dat hulle hom gaan verkoop aan hierdie mense. En hulle verkoop vir Josef vir 20 sikkel silwer. En die Bybel sê, toe sy broer terugkom, het hy sy klere geskreur, toe hy die put leeg vind, en hy kon nie meer vir Josef daar binne kry nie, want toe weet hy, sy broers het van hom ontslaag geraak. Miskien nie, hulle het hom miskien nie doodgemaak nie, maar het hom verkoop, en hy het geweet, die moontlikheid om ooit weer gaan sien, is baie skraal. En hy was hartseer, hy was kwaad. En Josef kom met hierdie Ismaelitiese mense in Egypte land aan, maar hulle wou nie vir Josef gehad het nie, hulle maak wins uit Josef uit. Hulle het Josef gebruik as 'n pion om geld te maak. Jy weet, baie keer in die moderne lewe gebruik die wêreld elkeen van ons as 'n pion om geld te maak. Is dit nie tragies nie? En hulle verkoop vir Josef aan Potifar. En ek laat my nie vertel dat hulle verkoop vir minder as 20 sikkel silwer nie, want hulle was verkoopsmanne gewees, dit was hulle beroep, hulle was sakemanne, dit was hulle werk om geld te maak. En hulle verkoop vir Josef aan Potifar in Genesis 39 vers 2. En Potifar sê dit nou vir Josef in Genesis 39, dat sy hele huis gee aan Josef oor. Alles wat hy het, maak hy Josef sin, behalwe sy vrou. Want op die einde van die dag ook Josef ongelukkig as ondergang was, al was hy onskuldig. Want Potifar se vrou het gesien dat Josef mooi van aansien was. Die Bybel sê dit vir ons in die 39ste hoofstuk. Moeies was vir haar mooi gewees, en sy wou met Josef gemeenskap gehou het, maar hy het geweier, want hy was 'n godsdienaar gewees, hy het godsvrees in hom gehad, en hy het geweet wat die regte ding was om te doen, en hy het duidelik vir haar gesê, hy stel nie belang nie, want sy heer het alles aan hom oorvertrou, behalwe sy vrou. En toe het hierdie vrou, sê die Bybel vir ons, het vir dae lank by Josef genek, en genek, en die Here weet, almal wat getroud is, weet hoe geïrriteerend kan 'n vrou se genek wees baie keer. Ek sal nie weet nie, ek is nie getroud nie. Maar ek het al gehoor. En hierdie vrou het by Josef genek, en hy het al weer staan. En toe, een dag, toe hy in die huis instap, om te gaan doen wat hy veronderstel te doen, sy werk, toe gryp die vrou hom. Jy weet, dit is allemaal desperate vrou wat een man sommer net gryp. Ek meen, sy het ons nou eie, maar in elk geval. En sy gryp hom. En nou Josef skrik so groot, dat hy trek sy boekleed uit in die proces, en sy staan toe met die kleed in die hand, en hy al buiten toe. Jy weet maar, wat moes hy gemaakt? Ek dink hy het veel van die keuse gehad. Dit was die enigste uitweg, hulle was alleen, dan sou nie getuies gewees. En wat hierdie vrou toe nou doen, die vrou van Potifar is, sy beskuldig Josef, die Bybel sê nie verkrachting nie, maar dit is waarvan sy onbeskuldig het, van verkrachting. Hy wou haar verkracht, sê sy. Hy wou met haar gemeenskap gehad het. Gemeenskap sonder toestemming is gelyk aan verkrachting, vir enig ou wat dit nie weet nie. En sy mislei almal in daardie huis, al die Egiptenare, met hierdie liegstorie, want het was 'n liegstorie, die put van die hel, soos wat daar die hele tyd oor Josef gelieg was, want toe hy in die put gegooi was, het sy broer vir sy pa gaan lieg. En vir hom gesê, nee, wille dier het my opgevreet. En sy kleed in die bloed van die bok gedoop wat hulle geslag het. En sy lieg vir Potifar. En ons sien hier so in die 19de hoofstuk, van die 19de vers van die 39ste hoofstuk, toe sy vir haar man sê, wat gebeur het, en wat Josef probeer doen het, wat een liegspree was, toe raak hy so kwaad, en hy gooi vir Josef in die tronk, saam met die rest van die mense, waar die koninklike gevangenes sit, allemaal wat in die huis van die koning gewerkt, en een specifieke deel van die tronk gehad, en Josef was daarby hulle ingeboender, of hy nou keuse gehad het of nie, hy was onskuldig in die situasie, en kan ek een ding vertel, Josef het in Egypte lang aangekom, toe hy 17 jaar oud was, dis toe hy verkoop is, en dan gaan hy vir jy sê, wanneer was hy die tronk uit gewees, en hierdie tronk, word hy met tyd, in die tronk steen die Here vir Josef tot so'n mate, hy stel hom aan om beheer te neem van die gevangenis, om hulle te help, en in die tronk, terwyl Josef in die tronk, onthou hy is nou van die put, na die huis van Potifar, van die huis van Potifar, na die tronk, so hy is nou van bed to worse, maak die Here hom nog steeds een belangrike persoon, en steen die Here nog steeds vir Josef, en in die tronk, gebruik die Here hom, en hy geef vir hom verantwoordelikheid, en weer eens bewys Josef homself, want Josef het geen keuse gehad nie, hy het nie sonde in sy hart gehad nie, Josef was 'n eerbare man gewees, en die Here gebruik hom, en die voorman van die skinkers, en die voorman van die bakkers, word ook in die tronk gewerp, heel wat later in sy leven, hy was nou al middel 20s, op pad laat 20s, toe die voorman van die skinker en die bakker in die tronk gewerp was, en toe hy 28 jaar oud was, as hy die Bybel gaan lees, en hy doen die wiskunde, sal hy achterkom, hy was 28, toe hy die drome van die skinker en die bakker uitgeleid het.
En hy sê toe vir die skinker, jy sal herstel word in jou pos, maar hy geef vir die skinker een versoek. Hy sê vir die skinker, weet jy wat, nee, as jy nou herstel, want Josef weet klaar het gaan gebeur, want God het vir my gave gegee om deur drome, dit kan uitleg, Josef vir die toekomst geken. Dit was een gave gewees. En hy sê vir die skinker, jy gaan herstel word in jou posisie, maar dink aan my, wanneer jy herstel word in jou posisie. Want onthou nou, die skinker werk saam met Farao, wat die hoof van Egipteland is. Farao was gelijk aan die koning. Hy was, daar was nie iemand hoor as Farao nie. En die skinker het directe contact met Farao. En Josef het geweet, dat as Farao hoor dat Josef onskuldig in die tronk is, dan sal hy vir hom uit die tronk uitkry en het sal beter met hom gaan. Maar hierdie dierbare skinker, toe hy uit die tronk uitkom, soos meeste moderne mense, toe vergeet hy wat Josef vir hom gevra het, met gerief. Ek dink hy het vergeet nie, ek dink hy het vergeet. Gerieflik vergeet. Want sy omstandighede is mos nou beter. En baie keer is dit so in ons eie lewens ook. Jy weet, partykeer word jy in 'n put gewerp, dan gaan dit weer 'n bietjie beter. Dan gaan jy van die put af naar die tronk toe, dan gaan dit baie slegter. En baie keer kan mense, die het mense die verboe om hulp aan te bied, maar ons is baie keer te trots om ander te help. Net soos die skinker gerieflik vergeet het van Josef. En die bakker was ongelukkig nie so gelukkig gewees nie. Die bakker was in 'n paal gehang en die voels het sy vleis van sy lyf af gepik, sê die skrif vir ons. En later, in die 41ste hoofstuk, toe Josef 30 jaar oud was, toe kry Farao 'n droom. En Farao sê vir die mense, vir al sy slim mense wat hy ken, onthou, hy is die koning, hy het eerste ministers, hy het ministers, gewone ministers, en hy weet al die range van koningskap. Al die mense is daar by hom, hy het alles, weet. En hy roep al die slim mense by mekaar, hy sê vir hulle, hoor jy, ek het 'n droom gehad. Ek droom van 7 vetkoeie wat uit die rivier uitkom, en in die rietgras wei, en 7 baarkoeie kom en hulle vreet hulle op. Wat beteken dit? Weet, dit is 'n vreemde droom, ek het nog in my lewe so droom gehad, nie, dankie, toch. En net daarna droom hy van een aar wat uitspreid, en die ander aar wat daar die aar, wat die wind skroei, die oostewind verskroei, en dit vreet daar die een aar op. En hy vra vir die mense, maar wat beteken hierdie drome? Want dit is nogal gecompliseerde drome, maar dit vir my vertel van ek het lach, want ek gaan nie weet wat dit beteken nie. En die skinker onthou vir 'n kwestie van 'n oomblik, onthou hy Josef het sy droom uitgelê in die tronk. En vanaf Josef die skinker se droom uitgelê het, totdat Farao die drome gehad het, was 'n tydperk van 24 maande. Dit was 2 jaar wat die skinker gerieflik van Josef vergeet het. Vir 2 jaar lank het Josef hoop gehad in die tronk, dat hy sou uitkom, gebaseer op die droom wat hy uitgelê het vir die skinker, maar die skinker het nooit daarop aangegee nie. So vir 2 jaar moes Josef nog die tronk verdra. En nadat die skinker toe vir Farao gesê het, nee, maar toe ek in die tronk was, toe vertel hy vir Farao wat gebeur het toe in die tronk was, en hy vertel vir Farao van hierdie drome wat Josef aan hom uitgelê het. En Farao laat loop vir Josef, en Farao kry vir Josef tot binne in die paleis, en Josef gaan van die put na die tronk, na die paleis, en hy lê die drome vir Farao uit, en hy sê vir Farao, ons moet oppas, die Here waarsku jou uitdruklik. En die rede hoekom God vir hom 2 drome gegee het direk na mekaar is, omdat God ernstig oor die saak was. Dit was definitief so gewees, dit sou so gebeur het, daar is nie 'n manier dat het anders kon gebeur het nie. En hy sê vir Farao, jy moet voorsigtig wees, ons is nou in die goeie tyd, daar is die tyd van die vet jare, die tyd van het goed gaan, 7 jaar lang gaan het goed gaan, daar gaan oorvloed wees in die land van Egypte. Maar hierna kom al 7 swaar jare, en Josef was nogal slim in die wiskunde gewees, en hy sê vir Farao, ek stel voor, jy vat 'n 1/5, met alle woorde 20% van die opbrengs elke jaar van die gross GDP, in daardie terme, en jy moet 20% daarvan berre vir die 7 maarjare. Jy sien, want Josef het nie Nazi binne gehad nie. Hy was nogal heel by sy pos. Hy het geweet, as daar swaar tye kom, kom daar swaar tye. En die skrif sê vir ons, dat hierdie hongersnote, wat in die 7 maarjare oor Egypte gegaan het, was so erg, dat het die rest van die wêreld beïnvloed het. Want die hele kontinent het by Egypteland kom koring koop. Want daar was nêrens kos gewees nie. Ek sien gister op Facebook, vroeg vanoggend, foto's van die Vaaldam. Wat laatst jy die Vaaldam gesien? Jy weet, daar die Vaalrivier het op stukke opgedroog, dat daar net 'n klein stroompie is. Jy weet, ek dink daar die hongersnood van daardie tyd was erger as Suid-Afrika se waterkrisis van vandag. En ek wil Suid-Afrika waarsku, ons is in die gunstige tyd, want hier namals kom daar moeilike tye. Suid-Afrika sal moet begin beplan. Ons moet begin vooruitdink, want het gaan baie, baie reën vat om ons te herstel tot waar ons was 4 jaar gelede. Want vir die laaste 3 jaar het die droogte aangegaan. Ons het dit nie besef nie, dit is stadig maar seker deurgekom. Die laaste 3 jaar al sit ons in droogte vas, maar ons het dit nooit besef nie, want die damme was vol. Maar as gevolg van wanbestuur, is ons nou in 'n situasie waar daar werk waterbeperkings is, reg oor die land.
om terug te kom by die skrif. En Josef lê hierdie drome vir Farao uit en Farao stel vir Josef aan as bestuurder, eerste in bevel na Farao oor die hele Egipte land. En hierdie hongersnood verdruk Josef se broers. Onthou nou, hierdie stadium is Josef nou 30 jaar oud. Sy broers hom verkoop toe hy 17 jaar oud was. So hy was 'n hele paar jaar ouer gewees. Sy broers het al sekerlik vergeet, nie dat hulle kon vergeet nie, maar ek dink eers met Josef was 'n gesprek wat in die huis aangehaal was nie. So lank na die tyd was dit nou al. En sy broers moes toe opkom en hulle moes toe vir Josef kom vra om hulle te help. En die skrif sê vir ons in hoofstuk 42 dat Josef se broers moes na Egipte toe kom, anders sou hulle sterwe, want Jakob het vir hulle gesê as julle nie gaan nie, gaan ons dood vir die honger, so hulle het nie 'n keuse gehad nie. En net daar bring Jesus, bring God Josef se drome in vervulling wat hy gehad het toe hy 17 jaar oud was. Jy weet hoeveel van ons het nie beloftes by die Here gekry toe ons baie jong was nie en het gedink dat die Here al vir ons vergeet het intussen tyd. Maar besef ons dat ons God is alomteenwoordig en alomwetend. Daar is niks wat God nie weet nie. Het voel vir ons alsof tyd miskien stilstaan en God van ons vergeet het, maar God het nie. Want ons dien 'n ware God, 'n God wat staan op sy beloftes, soos dieselfde belofte wat hy gemaak het met Abraham, Isaac en Jakob, die voorvaders van Josef. En sy broers kom in Egipte land en hulle vra vir hom, gee vir ons brood, ons wil koring koop. En Josef het onmiddellik sy broers herken. Wat hy sien vir Josef was dit baie traumaties gewees. Hy het onthou wie sy families is. Maar sy broers het hom gerieflik nie herken nie. Hulle het hom glad nie herken nie, nie gerieflik nie, glad nie. Hulle het nie idee gehad as Josef wat voor hulle staan nie. En hulle het koring gekoop, hulle is terug na Jakob toe, terug na Josef toe weer 'n keer vir koring, want onthou nou, Josef het vir hulle boetie het hy agtergehou, want hy het vir hulle gesê, hy gaan nie hulle boetie vrylaat as hulle nie al die boeties bring nie. So hulle moes vir Benjamin, onthou Benjamin wat Josef se regte boetie gewees by sy ma Ragel. Hulle moes vir Benjamin gaan haal het, want Josef was ook baie lief vir Benjamin gewees, laai ek af uit die gedeelte uit. Josef het meer omgegee vir Benjamin as vir sy ander broers. Daarom het hy uitdruklik gesê, hy wil vir Benjamin sien, anders laat hy nie al ander broers vlei nie. En die Here gebruik vir Josef so magtig. Jy weet selfs in 'n vreemde land, in die tronke, in sy omstandighede gebruik God vir Josef so magtig. En die boodskap vanaand gaan oor daar is nog steeds hoop. Al sit jy in 'n tronke, al sit jy in die put, daar is nog steeds hoop, want hierna kom daar 'n paleis. En al is jou paleis nie hier op aarde nie, hierna mag ons ewige lewe waar dit waarlik strate van goud sal wees. Kan ons vir die Here hande klap gee? En hierdie broers van Josef moet hulle voor Josef stel. En jy sien Josef het 'n plan gehad die hele tyd. Die hele tyd het Josef geweet wat hy sou doen. Josef was nie vir een oomblik te mekaar gewees nie. En in hoofstuk 45 ek lees ons hoe dat Josef homself aan sy broers openbaar. Want onthou dit was vir Josef baie hartseer gewees. Ons lees twee keer in die laaste 9 hoofstukke hoe dat Josef een kant toe gegaan het en geween het. Met ander woorde, hy het gehuil want dit was vir hom traumaties. Want in 'n mate was hy nie heeltemal 100% eerlik met sy broers op daardie stadium nie. Want hy het nie opreg vir hulle gesê wie hy waarlik is nie. Hy het vir 9 hoofstukke gewag en in die 45ste hoofstuk het hy eers vir hulle gesê wie hy is. Nadat hy hulle bitter bang gehad, hulle het gedink hy gaan hulle laat doodmaak. Want onthou, Josef was net onder Farao in bevel. Al wat Josef en Farao se mag van mekaar geskei het, was die troon. Farao het op die troon gesit, Josef het nie. Dit was dit. Verder het Josef alle mag gehad wat Farao gehad het. Dit leer die skrif vir ons. En nog steeds het God vir Josef geseën. Ek wil vir julle sê, al is ons miskien nou in 'n swaar tydperk, al is ons vanaand, voel dit of ons in 'n put sit, al sit ons in 'n tronk in hierdie aand, is daar nog steeds hoop, want daar kom 'n paleis tyd. Ons is klaar met Genesis. Ek wil vir julle ter afsluiting, wil ek vir julle 'n paar skrifies gee die Nuwe Testament vir bemoediging. Want daar kom 'n paleistyd. En ons moet nie bang wees nie, want die Bybel sê vir ons in 1 Timoteus 1 vers 7 dat God het nie vir u en vir my 'n gees van vrees gegee nie. Want onthou, wat doen vrees? Vrees sluit straf in, sê die skrif vir ons. En wat kanselleer vrees uit? Die volmaakte liefde. Want die volmaakte liefde dryf alle vrees na buite, leer die skrif vir ons. En die oomblik wat jy Jesus as jou saligmaker aanneem, dan word jy volmaak in die liefde, want dan het jy die ewige lewe. En dan het jy daai volmaakte liefde van Jesus. Maar God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde en selfbeheersing.
Ons moet altyd onthou, dat het maak nie saak hoe swaar die omstandighede gaan nie, het maak nie saak hoe diep die put is nie, het maak nie saak hoe groot die droogte raak nie, het maak nie saak wat met ons ekonomie gebeur nie, daar kom een tyd waar het weer beter gaan, en God het nie van u en van my vergeet in hierdie aand nie. Ons lees in Jakobus hoofstuk 5, vers 7 tot 11, sê die Bybel vir ons, wees dan geduldig, broeders, op die wederkomst van die Here. Kyk, die landbouwer wag op die kostelike vrug van die aarde en geduld, en het geduld daarmee, totdat die vroeë en die laat reën ontvang het. Julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkomst van die Here is naby. Dit is nie nou tyd om moedeloos te raak nie, want ons is voor die komst van die Here. Vers 9, moet nie teen mekaar sug nie, broeders, so dat julle nie veroordeel sal word nie. Kyk, die regter staan voor die deur. Neem as voorbeeld my leiding, my broeders, van die geduld van die profete, wat in die naam van die Here gespreek het, kyk, ons reken hulle gelukzalig wat verdra. Gelukzalig wat verdra, die aandeel van vers 11. Hoeveel moes Josef nie verdra het, in daardie tydperk in sy lewe nie? Hoeveel moes Josef nie verdra het nie? Hy was in die put gewerp, hy was verkoop, hy was onseker van sy toekoms. Ons weet eens of hy iets gehad om te eet nie, ons geloof so. Want hulle sou goed na hom gekyk het, want hy was geseend, hy was die geseende van God. En God het reg van die begin af 'n plan met Josef gehad, en hy het dit verdra. En die Bybel sê, ons moet, hulle is gelukzalig wat verdra, dit is wat hier staan. Julle het gehoor van die leidsaamheid van Job, en julle het die einddoel met die Here met hom gesien, dat die Here vol medelee en ontferming is, onthou wat met Job gebeur het. Job was onskuldig in 'n ding gegooi, Job was goed gewees, Job was vroom en opreg gewees, sê die skrif vir ons, en Job was nog steeds beproef. Onthou een ding, die Satan, die vuilgoed, sloefvoet, hy wil Lucifer, hy is nie waardig om Lucifer te wees nie, Satan, hy is die een wat versoek, maar God is die een wat beproef. Daar is een groot verskil tussen die twee. En ons moet die versoeker, moet ons weerstaan, die Satan, die vuilgoed. 1 Petrus 5 vers 7, sê die Bybel vir ons, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle, God. Wees nigter en waakzaam, want julle is teëstaan en die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, en kyk wie hy kan verslind. Onthou hy kyk, maar hy kan nie, want ons is geseëndes van die Here. Hom moet julle teëstaan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in hierdie wêreld is, staan die duivel teë. Wanneer die duivel vir u sê dat u in hierdie woestyntyd, in hierdie putte, in die tronke, moenie aanvaar wat die Satan jou kant toe gooi nie, want daar is 'n God in die hemel wat weet dat God altyd 'n plan het. Daar is altyd 'n beter tyd op pad. Want God sal nooit toelaat dat jy in daai situasie, in daai tyd vaszit nie. Dit is net 'n fase ter voorbereiding, want was dit nie vir die put nie, was dit nie vir die huis van Potifar nie, was dit nie vir Potifar se trou, se vrou nie, was dit nie vir die tronk nie, dat het Josef nooit die drome van Farao uitgelê nie, dat het Josef nooit eerst in bevel geword naas Farao van Egipte land nie, dan kon Josef nooit vir sy familie 'n toekoms gee nie. Want al daardie dinge moes Josef deurgegaan het op God se beplanning, sodat hy vir sy nageslag 'n toekoms kon verseker. Anders het hulle doodgegaan van die honger, het hulle geen inkomste gehad nie. Want later toe kry sy familie burgerskap in Egipte land en Farao is hulle goed gesind. En daarom kon hulle toekoms weer gevestig gewees het. Daarom het hulle weer weiding gehad vir hulle diere, want hulle kon hulle gaan vestig in Egipte land met wie dit goed gegaan het. En in hierdie aand, net so in ons eie lewe, al gaan dit in hierdie oomblik swaar, hierdie swaartye kan nie bly nie, maar hierdie swaartye sal verbygaan, wat ons dien, 'n God van genade. En God sal nie ons kant toe gooi, wat ons nie kan hanteer nie. Amen. Dankie, pastoor. Wonderlik, ek het gewens, Jakobus sal nog aangaan. Wat 'n wonderlike woord, mense, ek wil jy moet mooi sit, luister mooi. Hierdie is nie 'n ligtelike situasie nie, hierdie is 'n ernstige woord. Die gunstige tyd van God moet jy opmerk. Die genade van die Here moet jy raak sien. Hierdie jongman was deur God gebruik vanaand. Hy het 'n woord by elkeen se adres afgelewer, van die put tot by die paleis. Weet jy, hy was in gesag gewees. En toe hy sy broer sien tereg, sê hy, twee keer het hy gaan huil. Wat hy hartseer was, dis hulle wat my verraai het. Dis hulle, weet jy, dat in die laaste uur voor die koms van die Here, word 'n mens hartseer as jy sien, hoe lyk die sogenaamde broers en susters.
Hoe lyk hulle wat regtig saam met jou God moet dien? Hulle wat in hierdie eindtyd moet wys hulle is kinders van God. Ek wil u mooi vra, kom ons vat die erns van hierdie boodskap. Ek sê kom ons besef vanavond, God wil jou van die put situasie. Pastoor, maar lyk nie of die Here van my weet nie, God weet alles. Maar sê vanavond, Here, ek is klaar met die put. Ek gaan na die paleis toe. Ek wag vir 'n triomf en 'n oorwinning. Werksomstandighede, werksprobleme, finansieel, God bly in beheer. O, ek wil hierdie boodskap met my hart geroer. Ek wil jy moet nou, elkeen wat saam met my op die voete wil staan, sal jy asseblief saam met my opstaan. En sal jy as jy opstaan, sal jy net die volgende doen asseblief saam met my. Steek al twee jou hande in die lig en sê, Here, help my. Help my, lig jou hande hoog. En die ou langs jou nie oplig nie, lig sommer hulle hande en sê, Here, help. Help dat ek waardig wees, Here, dat ek het sal maak. Help dat ek die Here sal dien. Daar is so baie verraaiers in die kerk. Daar is so baie mense wat onder ons is, wat God nie werklik wil dien nie. Hulle is maar hier om het hierdie en hier is en om het daar en daar is. Maar diep in hulle hart is daar nie een lus nie. Hulle blaf baie, maar hulle gaan God nie een rat voor die oor draai nie. Die Here weet alles. Hy ken jou binnenste, hy ken jou by die naam. Hy ken alles van. Daarom wil ek jou mooi vra in hierdie oomblik. Wie is net daar waar jy staan met die Here eerlike en sê, Here, suiwer en reinig my, was my in die bloed, so David gesê het, onsondig my met hysop, skep in my rein hart, o God, en dan roep hy uit en hy sê, neem nooit die Heilige Gees van my weg nie, Here, neem nooit die Heilige Gees van die kerk af weg nie, Here, dankie vir die gemeente, Here, ons is nie sonder foute nie, maar hierdie plek is lief vir die Heilige Gees, hierdie mens is lief vir die salwing, hierdie is een plek waar ons die skroom om sonde te preek tot op die been nie, dis in 80% van die kerke nie meer so nie, mense wil dit nie eens aanroer nie, Here, ons doen dit, ons gee nie om, Here, vir hulle wat opruk en wegruk en duils ruk nie, daai ruk, maar ons het die vreugde en die heerlikheid van die Here in ons harte, dankie daarvoor, seën elkeen, ek dankie in Jesus naam, amen. Ek wil net gauw met die deel, weet nie wat, ek het so opgewondenheid na hierdie woord vanavond, ek is opgewonde dat God vir jou 'n toekoms in plan het, en ek wil hê jy moet lewe kry, mense, ek